Goeiemôre vriende en baie welkom by 'n yskoue wening. Ons gaan voort met ons reeks uit Hosea uit. Ons is Hosea 2 van vers 15. Vers 15 sê die dag. Wat 'n dag is dit? Dink gou net weer terug die vorige verse, né? Die Here sê ek gaan hulle terugvat na die woestyn toe. Hoekom? Daar die verhouding begin. Daar gaan sy weer my liefde beantwoord. Daar gaan sy weer besef, as ek wat vir al hierdie goed gee. Dan sê die Here in die volgende vers, vers 14, wat ons gisteroggend gedoen het, dat hy gaan vir al weer wingerde gee, hy gaan geskenke gee, hy gaan weer al liefde wen, en sy gaan weer sy liefde beantwoord. En hoor, nou sê die Here, die dag, sê die Here, sal jy vir my sê, my man, en my nie meer as 'n baal beskou. Hoor die liefdesverklaring, hoor die hele ding van die volk wat haar hele hart vir God gee, né? In daai stelling van my man. Daar sit 'n stuk liefde, 'n stuk bewondering, 'n stuk verwondering, 'n stuk oorgawe wat daarin sit. En vriende, dit is die liefde wat God van ons vra. En hy sal enigiets doen om dit reg te kry. Dis hoe hy wil hê ons moet hom lief hê. Mag ons dit vandag reg kry. Amen. Kom ons bid saam. Here almagtige God, baie dankie vir hierdie ongelooflike teks. Dat hy soveel moeite en moeite en moeite sal doen om ons liefde te wen. En Here, elke keer wanneer ons wil kom sê, maar ons is dit nie werd nie, dan moet ons vaskyk in die kruis en besef dat vir u was ons dit werd. U het die seën gegee. Here, dankie daarvoor. En ons kom sê vanoggend, ons is lief vir u. Amen. Vriende, dink sommer aan ons hierso saterig is, so het bazaar op wening, groot opgewondenheid. Ons kan nou nie meer wag vir dit nie. Maar eers vanaand en ook môre aand dan, wat donderdag aand is, en sondag aand is die Pinkster op Mooi Rivier. So dink ook aan ons oor dit dat die Here ons sal seën en ja, as jy enigszins na by Mooi Rivier omgewing is, doen moeite om dit by te woon. Hoop ek sien jy daar. Mooi dag vir elkeen van jy. Tot ziens.